En hallo daar kykers, soos julle weet is weer eens 'n ander Vrydag. Julle is 'n gunsteling aanbieders hier op Brian Monango en Andrew Pullman. Ons bring julle weer eens 'n ander episode van Gooi Kole. Hierdie naweek het ons nie baie sport aan die gang nie, as ek nie verkeerd is nie, maar ek ken vir 'n feit die Ongos Valley Sevens is aan die gang op die kus. Andrew, iets anders wat ek dalk vergeet het? Ja, ons weet van ons fietsryers wat in Rwanda is by die wêreldkampioenskap. So ja, ons sal hulle 'n bietjie dophou natuurlik. En ja, so verder is dit maar baie mense wat op toere is oor see en so. So vir ons gaste vandag ook mense wat baie lank in hulle sport is. Ons het die president van die Namibiese Hockey Unie, Karen Slabbert, en ook die groot man van die Rugby Unie, Jumbo. Dat die Elias, niks sal dieselfde wees as hy nie daar is nie. So ja, ons sal bietjie, hy is ons braaier, so ons sal bietjie lekker met hom gesels oor sy ervarings en sy kennis en alles wat hy al opgedoen het. Nonetheless, Andrew stem saam met jou daar met die feit dat ons sê die groot man homself, the man behind the scene, soos die Engelsman sê. Maar kykers, bly geskakel, ons wil ook uitvind wat het Patricia in haar braaihoekie vir ons daar, en ek is baie honger soos ek hier staan. So bly geskakel en ons bring julle 'n nuwe wonderlike episode van Gooi Kole. Hi daar kykers, vandag is Vrydag en julle weet wat dit beteken. Dit is tyd om inkopies te doen vir vandag se episode van Gooi Kole. En ons is vandag in Eros by Metro. As jy nog nie geweet het, hier is 'n Metro in Eros en ons is gereed vir shopping. So laat ek julle nie laat wag nie. Kom ons gaan kry daai inkopies vir vandag se Gooi Kole.